Hier is my brokkoli wat ek nou so 3 weke terug geplant het. Kyk hoe pragtig groei hy. Kyk hoe gesond is daai blare. Geen peste en plae op hulle nie. As mens op die blaar vryf, kan jy sien hy het sy lagie mikroorganismes op, want jy kan dit afvryf. Dit beteken hy is baie gesond. Die deklaag is op en dit beskerm die plant teen die temperatuurskommelinge van die omgewing. Kyk, dit is nou net voor winter, so die koue is maar op pad. En dit beskerm die mikroorganismes wat in die grond is. As dit te warm raak, dan raak hulle dormant. As dit te koud raak, raak hulle ook dormant. En dan kan hulle nie die minerale vir die plant in 'n plantoplosbare vorm aanbied nie. So dit is baie belangrik dat jou mikroorganismes aktief is in jou groentetuinbedding. Daarom sit jy 'n deklaag op, daarom gooi jy nie gif nie, daarom gebruik jy nie chemiese produkte nie, om hulle te beskerm. Hulle is essensieel vir gesonde groente, vrugte en plante. Kyk hoe mooi lyk hierdie brokkolies. Ek gee ook vir hulle weekliks komposekstrak, daar is 'n video daaroor ook. Hoor net die voeltjies, dis nou vroegoggend hier by ons. Kyk hoe mooi lyk hierdie brokkoli. Ek het nog steeds die kaps om dit, ek maak dit sommer van plastiek glasies, om die plante te beskerm teen slakke. Vir alles hulle klein is, mens kan hom afval sodra die plante bietjie groter is. So as jy ook nog wil brokkoli plant, kyk, ons het 'n video op die kanaal van The Soil, Veg and Herb Academy. Dis 'n YouTube kanaal, gaan subscribe daarby, ons sit gereeld video's op. Jene, daar's daarom niks so lekker soos 'n brokkoli sop vir 'n kaggelvuurtjie in die winter nie. Maak seker, jou komposhoop is reg, en dat jou grond so gesond is soos hierdie van my, deur 'n erobiese komposhoop te bou, sodat jou plante gesond kan wees. Ons het 'n video eersdaags op ons kanaal oor erobiese komposhoope. Daar is ook min dinge so lekker soos 'n brokkoli slaaitjie in die somer. So, kry jou brokkoli in die grond, sodat hulle so mooi kan groei, en een van die dae het ons heerlike brokkolies.